As versteen. Begrawe onder warm as, kliphard dood vergas, lê julle teen mekaar, oor mekaar of alleen, ongeskaar, met ek wat leeg vir julle saar. Esegiel het vir droë bene gepreek, 'n vlam van lewe aangesteek, deur die Gees gedryf. Maar julle is klipdood, in onlewe versteen toegestoot, deur almal vergeet wat nie van julle as dood weet. Jare later is julle opgegrou, maar steeds so hard soos 'n klipgebou. O God, hoe moet ek met klippe praat as al is hulle soos mense deur God verlaat? Esegiel kon bene lewend preek, maar hoe praat ek lewe in die streek? In Pompeii luister geen klip. Hulle lê net stil in as verstik. As soos 'n kombers wat oor hulle vou, voordat hulle iets kan onthou. Kan 'n klip weer lewe vind? Of is dit ek met 'n kliphart gesind wat onwillig is om vir die klipsiele te sê dat God selfs uit klipdood lewe kan behê? Dalk as die Gees praat, sal die klippe hulle dood verlaat en die lof besing soos eenmal in Jerusalem gebring, waar selfs die klippe gereed was om te roep oor God se genadelas, wat ligter is as die mense juk waaronder ons soms mense stut. Die genade is groter as die doodste klip. Dit is ook vir my uitgestip. Selfs uit as versteen kan God leef verleen.